Nog 'n Oos-Kaapse munisipaliteit is in die spervuur oor die beweerde wanbesteding van fondse. Meer as 15 miljoen rand is opsy gesit om 'n stadion op Burgersdorp op te knap. Maar daar's weinig om daarvoor te wys. Die Walter Sisulu-munisipaliteit het 5 jaar gelede beloof die stadion sal binne 8 maande opgeknap word. Die Enoch Mgijima-munisipaliteit, wat in Komani gesetel is, was vroeër ook onder die vergrootglas. Dit nadat 15 miljoen rand na bewering onregmatig bestee is om 'n stadion met gebrekkige geriewe te bou. Die Dani Cruyff Stadion in Burgersdorp het eens internasionale sportspanne verwelkom. Maar nou is dit in haaglike toestand. Die DALP Marina van Sail sê kaderontplooiing is waarskynlik die oorsaak van die beweerde onregmatige bestuuring van die 15 miljoen rand waarmee die stadion opgeknap moes word. Wel, in 2017 kan jy net jouself verbeel dat die mense van hierdie area in die Walter Sisulu plaaslike munisipaliteit so gelukkig was dat hier 'n tartan atletiekbaan vir hulle sou opgesit word. Dit het die raad in 2017 12 miljoen rand gekos waarna dit 8 maande klaar sou wees. Wel, dis 5 jaar later en die projek is nog nie klaar nie. 'N Verdere 3.5 miljoen rand is al gespandeer en ons kan eintlik nie sien waar dit gespandeer is nie. So hier is 'n groot probleem. Gemeenskapsleiers sê die verwaarlose stadion het 'n negatiewe uitwerking op inwoners, veral op die jeug. All the schools in this area are suffering because we no longer host athletics matches as well as other sport codes. So we are frustrated as a community because the economy of the town is running down because of this.